Goedemorgen aan allemaal. Goedemorgen. Hier en allemaal thuis. En vanochtend is het mijn gebed dat terwijl ons God aanbid, dat ons sy teenwoordigheid sal aanvoel. En ek was eintlik verbaas vanochtend. Ek het besef dat volgende week is die 1 September. So dit is amper lente tyd. En ek kan nie wag vir die somer nie. maar ons is dankbaar vanoggend dat ons hier saam kan wees en dat ons hier kan wees om ons God te aanbid. En mag hy vanoggend deur sy woord en deur sy gees met ons praat. Ons oproep tot aanbidding vanoggend kom van Psalm 150. Prys God in sy heiligdom. Prys hom hieronder sy magtige hemelgewelf. Prys hom oor sy kragtige dade. Prys hom in sy magtige grootheid. Prys hom met die ramshoorn. Prys hom met harp en lier. Prys hom met tamboerijn en koordanse. Prys hom met snaarinstrumente en fluite. Prys hom met simbale. Prys hom met galmende simbale. Laat alles wat asemhaal die Here prys. Prys die Here. Kom ons staan vanoggend en aanbid God met lofdiere al wat lewe. Thank you.
ons bid saam. Almagtige God, almagtige Vader, dit is so 'n wonderlike eer om vanoggend in U teenwoordigheid te wees. Dankie Hemelse Vader vir hierdie dag. 'N dag van aanbidding. 'N dag, Heer, om U te eer. Dankie, Heer, dat U ons Vader is en dat ons hierdie wonderlike gawe het om U naam te prys, om U naam te eer en U naam te aanbid. O Vader, U is koning, U is Heer en U is soeverein oor ons lewens. Ja Vader, daar is tye dat ons ly. Daar is tye wanneer dit donker is. Daar is tye wanneer dit voel asof U nie daar is nie. Maar Heer, wanneer ons U woord lees, verstaan ons dat U elke oomblik van elke dag met ons is. En so Vader, gee ons U dank en prys ons U naam. Maar Vader, ons ken ook ons menslikheid. En ons verstaan, Heer, dat ons teen U gesondig het in woord en in daad. En so Vader, in die naam van Jesus, kom ons voor U vanoggend. En ons bid, Heer, dat U ons sal vergewe vir al ons sondes. Vader, vergewe ons ongehoorsaamheid teenoor U. En Vader, vergewe ons vir die onvergifnis in ons harte teenoor die wie U liefhet. O Vader, mag ons vanoggend die knie buig en voor U kom en sê, Vader, ons is jammer, vergewe ons. En Vader, mag die bloed wat Christus vir ons gegiet het op die kruis, mag sy bloed ons suiwer maak. Mag U bloed ons vernuwe. En Vader, mag ons voor U staan in die geregtigheid van Christus en nie ons eie geregtigheid nie. En Vader, ons vra nou dat U Heilige Gees op hierdie tyd van aanbidding sal kom. En Vader, dat U Heilige Gees ons sal lei, dat U Heilige Gees ons sal vernuwe en dat U Heilige Gees vir ons die krag en die mag sal gee om te oorwin. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Kom, ons gaan voort met ons liedere van lof en aanbidding. Kom, ons sing saam, Vader, Seun, Heilige Gees. Thank you.
Dankie, Hemelse Vader, dat U vir ons elke dag omsien. Dankie, Here, vir gebed. Dankie, Vader, dat in tye van nood, in tye van dankbaarheid, in tye, Here, wanneer ons sewe-agtig is, in tye, wanneer daar depressie is, in tye, wanneer het donker is, dankie, Hemelse Vader, dat ons U naam kan aanbid. En dat ons U naam kan prys. En Vader, ons kom nou voor U vanoggend. En Here, ons bid vir U genade. Ons bid Heer vir genade oor ons wêreld. Want ons weet Heer, in die laaste dae gaan daar baie onheil wees. Maar Heer, dit is my gebed,
dat U vir ons U kinders sal beskerm en dat U ook hier vir ons die wysheid sal gee om hierdie dinge te sien en U naam te aanbid terwyl ons sien hoe U plan by mekaar kom. Vader, ons bid vir ons land Suid-Afrika. Vader, ons bid in Jesus naam teen die korrupsie. Ons bid hier teen die boosheid wat aangaan. O Vader, mag U reg en geregtigheid kom. En Vader, mag U in ons land leiers bring wat goddelik is en regverdig is. Vader, ons bid ook vir U beskerming oor U mense. Ons bid, Here, vir U beskerming oor U mense in hierdie tyd waar die misdaad weer opgaan. Ons bid, Here, vir ons boere, beskerm hulle, Heer. En Heer, ons bid vir die burgers van hierdie land. Ons vra ook die beskerming oor hulle. Vader, ons weet, in hierdie tyd het baie mense hulle werk verloor, omdat die COVID-19 virus so baie paniek veroorsaak het en baie plekke moes sluit tydens die lockdown. Baie mense is nou werkloos. Baie mense is honger. En so Vader, in die naam van Jesus, bid ons, Vader, dat U 'n plan sal bewerk. En Vader, dat U vir U mense sal versorg. Vader, ons bid ook vir oggend vir Barbara Botha. Ons vra, Heer, in die naam van Jesus, dat U haar sal genees. En ons vra, Here, dat U met hom Jan sal wees, en dat U hom sal beskerm, en ook, Heer, dat U net vir hom vrede sal gee, dat alles weg sal wees. En Vader, ons bid vir ons gemeente, ons bid, Heer, vir almal in ons gemeente, ons bid, Heer, dat U almal sal seën, en dat, Heer, dat vanoggend dat ons in U teenwoordigheid saam sal kom, en dat ons sal weet dat U 'n plan het vir ons almal, en dat deur die Heilige Gees, dat U ons sal lei. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Vanoggend is ons skriflesing Openbaring 11, vers 1 tot 19, Openbaring, hoofstuk 11, vers 1 tot 19. Kom ons hoor die woord van God. Toe is daar vir my 'n meetstok gegee, wat soos 'n septaar lyk, en daar is vir my gesê, staan op en meet die tempel van God, en die altaar en die mense wat daar aanbid. Maar die voorhof wat buitenkant die tempel is, moet jy heeltemal uitlaat en dit nie meet nie, omdat dit aan die heidene oorgegee is. En hulle sal die heilige stad 42 maande lang vertrap. Ek sal aan my twee getuies opdrag gee, en hulle sal met rou klere aan my boodskap 1260 dae lang verkondig. Hulle is twee olyfbome en ook die twee lampe wat voor die Here van die aarde staan. As iemand hulle kwaad wil aandoen, kom daar vuur uit hulle monde uit en verteer hulle vyande. So moet elkeen doodgemaak word wat hulle kwaad sal wil aandoen. Hulle het die mag om die hemel toe te sluit, sodat daar gedurende die hele tyd, wanneer hulle God se boodskap verkondig, geen reën sal val nie. Hulle het ook die mag om al die water in bloed te verander en om die aarde met allerhande plaag te tref, so dikwels as hulle dit nodig vind. Wanneer hulle echter hulle getuienis klaar gelewer het, sal die dier uit die onderaardse diepte uitkom, teen hulle oorlog maak, hulle oorwin en
hulle doodmaak. Hulle lyke sal in die hoofstraat van die groot stad lê waar hulle Here ook gekruisig is. Die stad word sinnebeeldig Sodom en Egipte genoem. Mense van al die volke, stamme, talle, nasies sal hulle lyke 3.5 dae lang daar sien lê en nie toelaat dat hulle begrawe word nie. Die bewoners van die aarde sal bly wees oor hulle dood en hulle daaroor verheug. Hulle sal vir mekaar geskenke stuur. Hierdie twee profete was immers vir die bywoners van die aarde tot 'n teistering. Na die 3.5 dae het daar egter asem en lewe van God af in hulle gekom. Hulle het opgestaan en groot vrees het almal oorval wat hulle gesien het. Hulle hoor toe 'n harde stem uit die hemel vir hulle sê, kom op hierheen. Toe het hulle in 'n wolk na die hemel toe opgevaar en hulle vyande het dit gesien. Op daardie oomblik was daar 'n groot aardbewing en 'n tiende van die stad het in mekaar gestort. 7000 mense het in die aardbewing omgekom en die ander het bevrees geraak en aan die God van die hemel die eer gegee. Die tweede weer is verby. Kyk, die derde kom gou. Toe het die sewende engel op sy trompet geblaas. Daar was stemme in die hemel wat hard uitgeroep het. Die koningskap oor die wêreld behoort aan ons Here en sy gesalfde. En hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Die 24 ouderlinge wat op hulle trone voor God sit, het toe gekniel met hul gesigte na die grond toe en het God aanbid en gesê, ons dank U, Here God Almagtige, U wat is en wat was, dat U nou U groot mag gebruik en as koning heers. Die nasies was woedend, maar nou het die tyd vir U oordeel gekom. Die eindtyd het aangebreek. Die dooies word geoordeel aan U dienaars, die profete, en aan die gelowiges. Die wat U vrees, klein en groot, word hulle loon gegee. En die wat die aarde vernietig, word vernietig. Toe het God se tempel, wat in die hemel is, oopgegaan en sy verbondsark wat in sy tempel is, het sigbaar geword. Daar het toe weerligstrale, drenings, donderslae, 'n aardbewing en 'n groot haalstorm gekom. Mag God sy woord seën in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Miskien is geen gedeelte in Openbaring meer kontroversieel as hoofstuk 11. Daar is 'n wye verskeidenheid standpunte oor die interpretasie van hierdie hoofstuk. Maar die meeste daarvan kom voor omdat mans en vrouens die stad, die tempel en die gebeure probeer simboliseer of vergeestelik. Weerens as die skrifgedeelte in die normale of letterlike betekenis geneem word, verdwyn baie van die verskeidenheid onmiddellik, omdat die letterlike metode die menslike verbeelding kontroleer en 'n intelligente begrip gee oor die skrifgedeelte. Tensy 'n mens natuurlik partydig is teen die bonatuurlike elemente van hierdie verse, soos John Wolford geskryf het. Die riglyne vir die uitinsitting van hierdie skrifgedeelte beskou hierdie hoofstuk as 'n wettige profetiese uitspraak waarin die terme
normaal weggeneem moet word. Daarom word die groot stad in hoofstuk 11 vers 8 geïdentifiseer as die letterlike stad Jerusalem. Die tydperke word as letterlike periodes beskou. Die twee getuies word as twee mense, egte mense vertolk. Die 3.5 dae word letterlik geneem. Die aardbewing is 'n letterlike aardbewing. Die 7000 mense wat deur die aardbewing doodgemaak is, is 7000 mense wat in die katastrofe sterf. Die dood van die getuies is letterlik, net soos hulle opstanding en hemelvaart. Soos ons reeds gesien het, is hoofstuk 11 deel van 'n pause tussen die klank van die 6de en die 7de trompette. Op hierdie punt kry die apostel Johannes 'n nuwe opdrag. Verlede week het ons gesien dat hy aan die einde van hoofstuk 10 'n klein boekrol van 'n profesie gekry het om te eet. Johannes het die boekrol geëet en na die daad van eet simboliseer dat hy persoonlik betrokke was by God se program vir die herstel in die laaste dae. Vanaf hierdie punt in Openbaring is Johannes nie meer 'n bloot waarnemer nie, maar nou moet hy deel word van die aksie. Dit lees in hoofstuk 11 verse 1 tot 2. Toe is daar vir my 'n meetstok gegee, wat soos 'n sektaar lyk. En daar is vir my gesê, staan op en meet die tempel van God en die altaar en die mense wat God daar aanbid. Maar die voorhof wat buitekant die tempel is, moet jy heeltemal uitlaat en dit nie meet nie. Omdat dit aan die heidene oorgegee is. En hulle sal die heilige stad 42 maande lank vertrap. Die meet van 'n sekere gebied is duidelik 'n simboliese aksie. In die profeseë van Esegiël en Sagaria en selfs later in Openbaring is daar gevalle van meting wat plaasvind. Dit is natuurlik 'n teken van God se eienskap, van God se eienaarskap. Hy beweer dat die gemeente voorwerp as sy eie gebruik word. Het sy verseën of veroordeel? Dit is die manier waarop ons vandag meet. As 'n dispuut met u buurman, as jy 'n dispuut het met u buurman het oor 'n eiendom, wat doen jy dan? Jy huur 'n laatmeter wat die eiendom meet en die grense bepaal. Dus het God hier die profeet 'n meetstaf gegee waarmee hy die tempel en die altaar meet en selfs die aanbidders wat daarheen kom. Maar hy word aangesê om die buitenste voorhof van die tempel uit te sluit. Ek vind dit so interessant. In die laaste week het ek baie mense gehoor wat praat oor respek. En hulle sê daar is nie meer respek. Interessantheidshalwe, ek weet toe ek 'n kind was, selfs as iemand 2 jaar of 5 jaar ouder is, as ek moes ek hom oom noem. Maar vandag se kinders sê net jy en jou. Maar ek vind ook mense verloor respek vir God. En as hulle die woord van God lees en God sê daar is goed wat ons kan doen en goed wat ons nie kan doen nie. As ons lees van God se oordeel soos hier in Openbaring, sê die mense nie, God gaan nie so aan nie. God gaan dit nie so doen nie. En God is ons hierdie groot beer en hy het ons allemaal lief en hy gaan ons nie oordeel nie. Maar as ons hier so lees in die eerste 2 verse van Openbaring, sê dit vir ons dat God soewerein is. Hy is die eienaar van die hele aarde en die hele hemel. En so wat ons moet doen, is dat ons die knie moet buig voor God. En ons moet respekteer. Ons moet God aanbid. Ons moet respekteer wat God wil doen.
So kom ons terug na die tempel toe. Dit is duidelik dat dit 'n aardse tempel is. Ons het voorheen in die Openbaring 'n tempel in die hemel gesien. Daar is 'n tempel in die hemel, dieselfde tempel wat Moses gesien het toe hy op die berg Sinaï was. En hy is aangesê om dit te dupliseer in die bou van die tabernakel. Maar selfs die hemelse tempel is simbolies, want dit beeld die ware woonplek van God uit. Aan die einde van hierdie Openbaring gaan ons onmiskenbare bewyse sien dat die woonplek van God die harte van mans en vrouens is. Ons gelowiges is die tempel van God. Paulus sê dit in sy eerste Korintiese geskrifte, in sy brief. Weet u nie dat u liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is wat in u is nie? Ons lees dit in Korintiërs 6 vers 19. Ons word die uiteindelike woning. Ons word die uiteindelike woning van God in sy heelal. Daardie hemelse tempel simboliseer die geweldige waardigheid wat God aan ons gegee het, dat ons uiteindelik en altyd sy woning moet wees. Sommige kommentators oor Openbaring stel voor dat vers 2, waar Johannes aangesê word om die buitenste hof uit te sluit, omdat dit al 42 maande aan die heidene of die buitenlandse nasies gegee is, is 'n verwysing na die gebied waar die kapel van die rots staan. Ek is nie te seker hieroor nie, maar dit is 'n baie sterk stelling. In elk geval, volgens hierdie gedeelte, sal daar 'n mate van nie-Joodse beheer oor 'n gedeelte van die tempelberg gedurende die 42 maande wees. 24 maande is nou 3,5 jaar, wat die meeste van julle deur wiskundes vinnig sal werk het, wat die helfte van 7 jaar is. Ek my wiskunde is nie te goed nie, maar dis wat hulle geskryf het. Natuurlik laat 3,5 jaar 2 periodes moontlik. Watter helfte is dit? Die eerste helfte van die afgelope week of die laaste helfte? Uit die stellings wat hier in hierdie teks gegee word, stel ek voor dat dit waarskynlik die eerste helfte van die week is, wat dit sou die bou van die herstelde Joodse tempel op die booppunt van die berg Moria moontlik maak. Die fascinerende ding is dat daar verskillende Joodse organisasies is in die Heilige Land wat in 'n bykans fanatiese toewyding aan die herbou van die tempel op die berg Moria besig is. Hulle het al die argitekte gevra, en hulle het al die argitekte die prentjie van hoe hulle die tempel wil hê. Hulle wil die tempel van Salomo herbou. Dit lees: ek sal aan my twee getuies opdrag gee, en hulle sal met rou klere aan my boodskap 1260 dae lang verkondig. Hulle is die twee olyfbome en ook die twee lampe wat voor die Here van die aarde staan. As iemand hulle kwaad wil aandoen, kom daar vuur uit hulle monde uit en verteer hulle vyande. So moet elkeen doodgemaak word wat hulle kwaad sal wil aandoen. Hulle het die mag om die hemel toe te sluit, sodat daar gedurende die hele tyd, wanneer hulle God se boodskap verkondig, geen reën sal val nie. Hulle het ook die mag om al die water in bloed te verander en om die aarde met allerhande plaae te tref, so dikwels as hulle dit nodig vind. In een van Paulus se groot boodskappe, opgeneem in die boek Handelinge, maak hy die stelling dat God homself nooit sonder 'n getuie laat nie. Hier, te midde van die grootste tyd van afvalligheid wat die wêreld nog ooit gesien het, bewaar God steeds 'n getuie.
Dit kom voor in die vorm van twee mense, twee mans, geklee in rou kleed. Dit was die traditionele drag van 'n profeet, toe hy gestuur is om 'n dreigende uitspraak te verklaar. Hierdie twee mans verskyn in 'n rou kleed, omdat hulle bediening, die misleidings, leens en humanistiese propaganda wat as die waarheid voorgehou word, teen te staan van die man van sonde, die Antichris, in daardie dag. Jesus het ook oor hierdie tempel en die man van sonde gepraat. Hy het gesê dat die teken van die laaste dae sou wees, die ding wat 'n gruwel is vir God en wat verwoesting aanrig. Matteus 24:15 en Markus 13:14 wat in die heiligdom staan. Die heilige plek is die tempel en die gruwel van die verwoesting wat Daniël voorspel het, is 'n beskrywing van die bediening en persoon van die man van sonde, die Antichris. Paulus sê vir ons in sy tweede Tessaloniese brief, dat hy in die tempel sal sit en homself as God sal vergroot. 2 Tessaloniese hoofstuk 2 vers 4. Die Here Jesus en die apostel stem dus saam dat die tempel op die berg Moria gebou sal word en beset sal word deur die een wat Johannes die Antichris noem. 1 Johannes 2 vers 18. Ons sal hom weer ontmoet as ons by hoofstuk 13 kom, want hy is die dier wat opstaan uit die aarde, soos opgeteken in daardie hoofstuk. Dit alles is in teenstelling met die dramatiese agtergrond van die man van sonde wat in die tempel verkaans is en op die aanbidding van die aarde vir homself aanspraak maak, omdat hy as 'n verteenwoordigende man regtig God is. Dit is wat hy glo. Dit is humanisme wat tot 'n oneindige mate opgewek is. Die mensdom is hul eie God. Ons hoor vandag baie daarvan, maar dan word dit universeel toegejuig. So, as 'n mens kan dink, in die tyd van Johannes, kan ons sien die keiser het gedink hy was God. Maar kom ons kyk na ons moderne lewe. Ons kyk na baie van die godsdienste wat daar is. Baie van die oosterse godsdienste sê ons is God. 'N Mens is God. En baie van daai filosofie kom nou uit in ons westerse wêreld. Ons het net te kyk na kapitalisme. Ons het net te kyk van wat aangaan in die wêreld. Ons sê daar's mense in die wêreld, 1% van die wêreld se populasie wat stinkryk is. En hulle dink hulle is gode. Maar daar kom 'n tyd wanneer die Antichris kom, dat hy vir mense gaan laat glo dat hy God is, net soos Hitler vir die Duitsers gesê het. Hierdie twee getuies mag 1260 dae getuig. Dit wil sê 42 maande of 3,5 jaar. Die helfte van die periode van 7 jaar in die laaste dae. As die 42 maande wat die nasies die heilige stad vertrap, die eerste helfte van daardie periode is, dan dui die verandering na 1260 dae as 'n tydbenaming hier waarskynlik daarop dat die getuienis van hierdie twee mans gedurende die laaste helfte van die week was of deur die hele verdrukking. Die Here Jesus het vir ons gesê dat daar 'n tyd van benoudheid sal kom soos nog nooit tevore op aarde was nie. Matteus 24 vers 21. Selfs die Nazi Holocaust kan nie daarmee vergelyk word nie. Dit sal die laaste periode van 3,5 jaar wees
vir hierdie afdeling van 7 jaar. Dis terwyl hierdie twee getuies op die verhoog kom, is ons aan die begin van die groot verdrukking. In Bybelse kunde is daar 'n groot debat oor die identiteit van die twee getuies. Sommige sê dat hulle Elia en Moses is. Ander sê dat dit Elia en Henog kan wees. Ek wil nie eintlik in hierdie debat betrokke raak nie. Wat belangrik is, is om te onthou, is dat God se genade beskikbaar is, selfs in die tyd van die groot verdrukking. God sal sy volk tot bekering roep, maar sal hulle ag gee op sy beroep. God se genade is oneindig groot en dit sal beskikbaar wees in die laaste dae van die wêreldse geskiedenis. Dit lees, wanneer hulle egter hulle getuienis klaar gelewer het, sal die dier wat uit die onderaardse diepte uitkom, teen hulle oorlog maak, hulle oorwin en hulle dood maak. Hulle lyke sal in die hoofstraat van die groot stad lê, waar hulle Here ook gekruisig is. Die stad van sinnebeelde, Sodom en Egipte genoem. Mense van al die volke, stamme, tale en nasies sal hulle lyke 3.5 dae lang daar sien lê en nie toelaat dat hulle begrawe word nie. Die bewoners van die aarde sal bly wees oor hulle dood en hulle daaroor vreug. Hulle sal mekaar skenke stuur. Hierdie twee profete was immers vir die bywoners van die aarde tot 'n teistering. Let op die woorde wanneer hulle klaar is met hul getuienis. Niemand kan inmeng totdat hul werk gedoen is nie. Maar dan sal die dier uit die afgrond hulle aan. Maar dan val die dier uit die afgrond hul aan. Daardie frase, dier uit die afgrond, neem ons terug na hoofstuk 9 van Openbaring, vers 11. Daar het ons die ster wat uit die hemel geval het, gesien wat 'n sleutel gekry het om die afgrond oop te maak en daar uitkom verskriklike simboliese sprinkane. Ons moet vertel dat hulle koning uit die afgrond was. Sy naam was Abaddon, wat vernietiging beteken, en Apollyon, wat vernietiger beteken. Soos ons toesien, was dit duidelik dat dit Satan self was, die koning oor die duivels. Dit lees in Openbaringe 11 vers 11 tot 14. Na die 3.5 dae het daar echt een asem in lewe van God af in hulle gekom. Hulle het opgestaan en groot vrees het almal oorval wat hulle gesien het. Hulle hoor toe 'n harde stem uit die hemel vir hulle sê, kom op hierna. Toe het hulle in 'n wolk na die hemel toe opgevaar en hulle vyande het dit gesien. Op daardie oomblik was daar 'n groot aardbewing en 'n tiende van die stad het in mekaar gestort. 7000 mense het in die aardbewing omgekom en die ander het bevrees geraak en aan die God van die hemel die eer gegee. Die tweede weer is verby. Kyk, die derde kom gou. Soos hulle Here voor hulle, is hierdie twee getuienis bevoorreg om dieselfde ervaring wat hy deurgemaak het op dieselfde plek, die stad Jerusalem, deur te gaan. Hulle word wreedaardig doodgemaak, net soos hy doodgemaak is, en word 3.5 dae later weer opgewek, en klim voor die oog van hierdie skokkende skare, na die hemel in 'n wolk. Hulle bewe met vrees terwyl hulle toe kyk. Ons word 2 keer vertel van die geskokte vrees, wat hulle ervaar het. Hulle voel die koue rigting van hul eie nederlaag in wat hulle sien. Wie kan 'n God van opstandingskrag teenstaan?
Die ergste wat iemand kan doen, het Jesus gesê, is om jou dood te maak, maar daarna het hy verklaar, is daar niks meer wat hulle kan doen nie. Net nie eens die dood kan die uitvoering van Godse program belemmer nie. Die wonderlike waarheid wat ons hier geleer het, is dat dit die lot is van elkeen wat in Jesus glo. Ons sal allemaal sterf, behalwe die wat aan die einde vastgevang is en selfs in 'n oogwink verander. As ons sterf, sal ons opgewek word en opvaar na die hemel om vir ewig by die Here te wees. Dit is dus ook die lot van die twee getroue getuies. Ons hoef nie verbaas te wees dat God op hierdie manier op sy eie sorg nie, want hy doen dit vir almal wat op Christus vertrou. Dis ook nie verbasend dat hierdie wat op die aarde woon treur moet voel as dit gebeur nie, want wie kan 'n God van die opstanding verslaan? Ons moet onthou, God het 'n plan vir ons lewens. Niks wat die duivel en niks wat sy menigte aan ons kan doen nie. As dit God se plan is vir ons lewe, sal hy altyd oorwin. Die hoop van gelowiges deur die eeue heen is dat die dood ons nie finaal kan opeis nie. Dit moet self sy eie dood, voel in die komende uur. Dit bring ons weer aan die einde van die mens se laaste heerskappy op aarde. 'N massiewe aardbewing slaan onmiddellik toe, net soos by die kruisiging van Jesus en nog steeds tydens sy opstanding. Die fokus is nou op Jerusalem. 'N tiende van die stad stort in duie en 7000 mense sterf. Daar is ander gedeeltes in die profete wat dieselfde formanuele aardbewing voorspel. In Sagaria 14 kondig die profeet aan dat die Messias op die olyfberg gaan staan, en as sy voete die berg aanraak, sal dit die helfte skei. Die helfte sal na die noorde, die helfte na die suide beweeg, om 'n groot vallei tussen te skep. 'N mens kan jou maklik voorstel wat enorme aardbewing sou doen aan die moderne Jerusalem met die bevolking van bykans 'n miljoen mense. Ek weet nie van baie julle, onthou julle 1989 toe die aardbewing in Los Angeles losgebreek het. En as julle kon onthou die verwoesting, onthou nog in my kop die prentjie van u by highway, die snelweg net geval het en daar was karre onder en die mense daaronder is dood. En dit kan nie seker gebeur. Dit kan in 'n oogwink gebeur. Dit lees in Openbaringe 11 vers 15 tot 19. Toe het die sewende engel op sy trompet geblaas. Daar was stem in die hemel wat hard uitgeroep het: die koningskap oor die wêreld behoort aan ons Here in sy gesalfde, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Die 24 ouderlinge wat op hulle trone voor God sit, het toe gekniel met hulle gesigte na die grond toe en het God aanbid en gesê: ons dank U, Here God Almagtige, U wat is en wat was, dat U nou U groot mag gebruik as koning heers. Die nasies het woedend, maar nou het die tyd vir U oordeel gekom. Die eindtyd het aangebreek. Die dooies word ook geoordeel aan U dienaars die profete en aan U gelowiges. Die wat U vrees, klein en groot, word hulle loon gegee, en die wat die aarde vernietig, word vernietig. Toe het God se tempel wat in die hemel is opgegaan, en sy verbondsark wat in sy tempel is, het sigbaar geword. Daar het toe beelingskade, drenings, donderslae, 'n aardbewing en 'n groot haalstorm gekom. Ten einde laaste het ons hierdie aanbidding en prys van die Here
al twee keer van tevore gesien. Dit is die einde van die verdrukking en die begin van die millennium. Hierdie engele stemme verkondig die begin van die regering van Christus op aarde. Hulle aanbid hom omdat hy sy groot krag aangeneem het en eers voor 'n periode van 1000 jaar op die aarde sou regeer. Soos hoofstuk 20 van hierdie boek ons duidelik sal vertel, dan sal daar 'n kort opstand volg en dan begin die nuwe hemel en die nuwe aarde waar Jesus sy heerskappy vir ewig en altyd voortsit, soos hierdie gedeelte verklaar. Vers 18 is 'n samenvattende oorsig van die verdrukking en die hele millennium periode. Dit begin met die woede en die opstand van die nasies. Die nasies was kwaad en die oordeel het gekom. Dit kyk terug na Daniël se 70ste week. Ten slotte, wat 'n voorreg het God ons gegee om die laaste hoofstukke van die geskiedenis van die aarde te kan lees. Jy kan vooruit lees en kyk waar dit alles gaan eindig. Die tyd kom, hierdie boek verklaar, wanneer ons Jesus oor die hele aarde sal regeer. Geregtigheid sal die kenmerk wees van die tye en die ongeregtigheid soos nou nie. Op daardie dag sal alle misdaad ophou, alle korrupsie sal vernietig word, egskeiding sal ongehoord word, gesinne sal saamleef in vrede en harmonie, oorlog sal ophou oor die hele aarde, die waarheid sal weer in die skole gepreek word, en baie politici en advokate sal moet eerlike werk vind. In die mooie woorde van die skrif, geregtigheid sal die aarde bedek, soos die waartes die see bedek, Jesaja 11 vers 9 en Habakuk 2 vers 19. Laat ons nie hoop verloor nie, maar mekaar aanmoedig met die sekerheid van die komende heerlikheid. En so my vriende, moet nie hoop opgee nie. God is met ons, sy genade is om ons, en kom ons vertrou hom in hierdie dae wat donker, in hierdie dae wat hard is, kom ons vertrou in God Almagtig. Amen. Kom ons bid saam. Hemels Vader, ons dank U vir vandag. Ons dank U Heer vir U woord. 'N lang woord, maar 'n woord van aanmoediging. O Vader, stap saam met ons in die tyd. Gee ons ook hoop vir die toekoms, Heer. En Vader, mag U altyd saam met ons loop. En Vader, in die dankbaarheid vir alles wat U vir ons doen, gee ons vanoggend ons dankoffer. Ons gee dit, Vader, in die sakkie, of ons gee dit deur ons bankrekening. Maar Vader, ons gee U dank vir alles wat U vir ons doen. En Vader, mag U voor ons stap, mag U saam met ons stap, en mag U naam geprys word. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Kom ons staan en sing saam ons slotsang. Jesus is my vriend, my Here, wat my pyn en hartseer dra. Kom ons staan en sing saam.
van aanbidding. Heer, dit is so wonderlik om U naam te aanbid en prys. En Vader, ons vra nou as ons in die nuwe week gaan, Vader, dat U hand ons sal troos. En ons vra, Heer, dat in alles wat ons sê en doen, dat ons U naam sal prys. Aan Hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid laat aanskou, aan die enigste God, ons Verlosser, die Jesus Christus ons Here, aan Hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid.